Ons is maar kykers. Geef ons 'n vuur en ons staar daarin. Geef ons 'n venster en ons loer daaruit. Staan ons met 'n koppie koffie buite, dan loer ons op en ons kyk na die wolke, die sterre, voëls, vliegtuie. Dit is bloot natuurlik vir ons om op te kyk. En in Handelinge 1 is daar hierdie verhaal van die disippels wat ook opkyk. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom weggeneem sodat hulle hom nie langer kon sien nie. En terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle: Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Die disippels staan daar. Hulle kyk op, koppe agteroor, monde oop. En is in daai oomblik wat ek dink die engel kom en sê: "Waarom kyk julle?" Dis soos 'n wake-up call om te sê, julle moet nou ophou opkyk. Is nou tyd om af te kyk. Maar eintlik dink ek meer as dit, is die engele besig om te sê, kyk binne. Want julle sien, dis wat ons doen, die disippels het dit ook gedoen. Hierdie geloof wat hulle gehad het en wat ons het vandag ook. Kyk ons op, ons soek daardie geloof daar buite, ons soek die geloof daar bo. Maar geloof, wil ek vir jou sê, is eintlik iets wat hier binne is. Ons moet leer om op te hou opkyk en eerder na binne te kyk. Want sien, wat ons doen is, ons soek geloof in die wonderwerke daar buite, in die tekens. Ons soek geloof in 'n antwoord van bo af. Maar hemelvaart sit iets anders op die tafel. Het is asof die hemelvaart, die opvaring van Jesus, vir ons sê, daar is nou 'n nuwe ding. Jesus se opvaring maak plek vir die Heilige Gees hier binne in ons. Wonderwerke, tekens, antwoorde, kom nie nou meer net van buite of van bo af nie, maar dit kom van binne af. Die wonderwerk is, wanneer die hart vergewe bo alle logika. Die wonderwerk is, wanneer moed aanhou, wanneer daar eintlik geen meer kans is nie. Die wonderwerk is, wanneer die vrede jou vul in die donkerste van tye. Die werke van God is nou nie meer net iets daar buite nie, of daar bo nie, maar is hier binne in ons. God se werk is nie meer net die roepstem van buite af nie, maar is die leiding van binne af. Dis nie meer die donderstem nie, maar is die sagte aanvoeling binne. Werke van God is nie meer net 'n plakkaat daar buite in die lug nie, maar is 'n vrede, 'n rustigheid, 'n kalmte hier binne in jou. So wanneer jy weer buite staan en opkyk en wag vir iets om te gebeur, 'n wonderwerk, teken, 'n antwoord op jou gebede, wil ek jou uitnooi. Kyk weer inwaarts en beleef dat dit eintlik al klaar gebeur binne in jou. Daardie wonderwerk, daardie teken, daardie antwoord is al reeds hier binne in jou. En wanneer jy inloer, mag jy vind dat God nie meer net daar bo of daar buite is nie, maar dat hy lewend binne in jou is.